Ek is Dawid Kamfer, ek is provinsiale lid van Icosa, maar ook 'n raadslid van Icosa in die Mossel Bay raad. Die rede hoekom ek vandag hier is om 'n baie ernstige klag in te dien by die openbare beskermer, omdat ek op die stadium voel dat die aanstelling van die munisipale bestuurder, dat dit nie so rooskleurig lyk as wat dit gemaak word nie. Ek dink as baie ander goed wat uitstaande is, wat nooit aan die mense voorgehou was nie. Onder andere dat die burgemeester van Pletterbeerbaai, Pito, het in 2014 het hy in 'n nuusbrief bevestig dat Mirigilo meer nie geskik is, het die nodige kwalifikasies om die MM te word nie. En daarom vra ons en die rede vir dit is, hoe kan hy binne 2 jaar dan ondervinding opgedoen het om so 'n belangrike pos van Mossel Bay te bekree, terwyl hy geen in die munisipaliteit van 2014 tot nou betrokke was nie. Daar is ook 'n groot vraagteken oor die maatskappy wat aangestel was om evaluering te doen. Hulle het nog nooit soortgelyke iets gedoen nie. Ewe skielik het hulle dit gedoen. Hulle die ander maatskappy het 0 punte gekry, hulle het 60 punte gekry, wat ons voel baie is onaanvaarbaar. Die publiek en die gemeenskap het nodig om te weet wat aangaan, en daarom het ons geen ander keuse gehad as die kouse om 'n amptelike klag in te dien by die openbare beskermer om die aangeleentheid te ondersoek en die aanstelling van die munisipale bestuurder tot stop te bring van Mossel Bay. Raadslid, u het in die raadsvergadering, die pas afgelope raadsvergadering, ook genoem dat die ander opposisiepartye ook u eens is dat daar ongeruimdheid was met die aanstelling. Dit is korrek so. Die ANC, die Vryheidsfront en die ACDP het hulle stem teen dit aangeteken, en nadat ek opgestaan het in die raad, het hulle ook besef die erns van die saak, en daarom het hulle basies support hulle die aangeleentheid, omdat hulle ook voel dat dis 'n baie baie ernstige. Sy sien die feit wat ons sê net op die burgemeester van Pito in 2014 is een bewys dat die ou nooit aangestel kon geword het binne in die munisipaliteit. Mos by munisipaliteit is dit so dat een van die beste munisipaliteite op die oomblik in die land is. Hoe onverantwoordelik kan jy wees om iemand te laat oorneem wat nie die nodige ondervinding het, nêrens kon dit bewys word nie, nêrens is 'n track record van hom nie. So, en dis die rede dan hoekom ons die ding in die klag in 'n baie ernstige lig beskou. Jy het ook 'n opmerking gemaak in die pas afgelope raadsvergadering dat u die DA daarvan beskuldig dat hulle in werklikheid die aangewese munisipale bestuurder eintlik oorgeplaas het, dat dit 'n oorplasing en nie 'n aanstelling was nie. Wil jy uitbrei daarop? Ja, nee, ek het wat ons gesê het is wat baie belangrik is die een wat ons gesê het is ek dink die waarnemende munisipale bestuurder op die stadium is dink het 'n goeie werk gedoen, en ek glo ook dat die aangeleentheid van die aanstelling van die munisipale bestuurder wat nou aangestel is meer 'n politieke aanstelling was van bo af van die premier. Daar's ook gerugte dat hy en die plaaslike minister dat hulle bande met mekaar het, en daarom moet sê ek weet dat die saak in 'n baie ernstige lig is. Jy praat van die plaaslike minister as minister Bedel? Minister Bedel, want meneer Gilomee is in 2014 is hy gestuur na Bito toe deur die premier Helen Zille. So ons sal nie geskok wees as hy ook dan gevra is om dan hier in jy is die feit van die maatskappy met geen ondervinding nie, dat hulle aangestel is die grootste vraagteken rondom dat dis dit 'n ding. Kom ons gebruik die mense om die man aan te stel, want die company met experience het 0 punte gekry, en dis ook 'n groot vraag op almal se lippe op die oomblik. U het in 'n gesprek genoem dat daar 'n hofuitspraak is wat vereis dat munisipale bestuurders 5 jaar ondervinding in plaaslike owerheid moet hê? Ja, dit is so, Nickey. As jy gaan kyk in die berig self wat die burgemeester geskryf het, in sy berig sê duidelik sy besluit was juis gebaseer op die feit van Oudtshoorn se hofsaak wat Oudtshoorn verloor het, dat die munisipale bestuurder moet die nodige ondervinding van 5 jaar hê, en daarom het hy gesê dat hy nie die risiko sal waag om meneer Guillaume aan te stel, wat in elk geval volgens hulle die tweede meeste punte in Bito gekry het. Maar nogtans toe die nommer 1 kandidaat onttrek, toe kan hulle hom nie aanstel as gevolg van sy ondervinding. Sy ondervinding het soveel dat hy 'n Nuisna aansoek gedoen het, en hy het nie sy kortlys van die top 10 gehaal in Nuisna nie. So hoe kan dit wees dat die man dan so dat die man so goed geword in 2014 dat die ander munisipaliteit hom nie wil hê nie?
u praat nou burgemeester, maar dis nie burgemeester Leeuwendaal nie, u praat van burgemeester... Memory Boysen, hy is die burgemeester gewees van Bito. En wat interessant is, en Nickey, is dat al die twee municipaliteite, Bito en Nysna, was die beheerde municipaliteite. En hulle wou my aansteel, hulle kon my aansteel, as hulle ondervind hem. Hier stel die ander die municipaliteit, stel hom aan, terwyl die ander twee om nie geskik gevind het, om aangestel te word. So raadslid vind ons, is ek korrek as ek sê, u maak beswaar oor die proses meer as teen die kandidaat as sodanig? Ons is gekant in die proses wat gevolg was, maar ook aan die ook oor die credentials, wat ons op die stadium voel nie korrek was nie, dat misleidend was in die publiek, dat iemand het mislei, en ons vraag dan, indien die goed waar is en alles, vraag ons dat die burgemeester, die verantwoordelike persoon, alle gelde wat aangegaan is, vir die aanstelling van die spaalbesteder, moet terugbetaal. Baie dankie, raadslid.